So, Jesus was God se plan, maar hy was nie net Jesus, Jesus was nie net God se plan nie, maar hy was ook God se offer. God se offer, hy het die offer gebring. Hebreërs 10 vers 10 sê, omdat God het so wou, en hier praat ons van God die Vader, is ons vir hom afgesonder, deurdat Jesus Christus sy liggaam as offer gebring het, eens en vir altyd. Nou, net verder in die gedeelte praat die Hebreërs skrywer en hy sê, want die bloed van bulle en die bloed van diere, kon nie die sonde van die mense wegneem. Daarom moes hulle die heel tyd teruggekom het. En hoor julle, om offers te gebring het, was 'n morsige storie, hoor. Net dat julle weet, as ons moes offers bring het, sou ons kinders by die huis gelos het. Hoor jy, dit was wreed. Jy moes 'n dier doodmaak en partykeer moes jy al jou sonde op 'n bok laat en om daar in die woestyn instuur. En dan sou die kinders vra, maar wat gaan met die dier gebeur? Hy gaan doodgaan. Hy gaan daar doodgaan van die sonde en die alles en maar pa, hoekom gebeur die ding? Want ons sonde, as gevolg van ons sonde is op daai dier gelê. Maar die mense het altyd bly sonde doen, altyd bly sonde doen, daar was altyd 'n offer wat moes kom, en nou daar een offer gekom, eens en vir altyd, en daai offer is, Jesus. Nee, dis nie die hel nie, is brandoffers. Meeste offers, was gebring na die tempel toe, en die leviete kon deelneem daaraan. So, party offers kon jy wat die offer bring, ook eet, saam met die priesters, ander offers moes die volk saam eet, en dan, maar meeste ander offers het jy meel in goed gebring, of jou koring in goed gebring, en dan was het geoffer, maar dit was eintlik vir die leviete gegee, so dat hulle dit kan eet, en dit het hulle aan die gang gehou. So jy het, want God eet ons nie die goed nie, hy het nie nodig nie, maar hy het gebring om die tempeldienst in die gang te hou, so die leviete kon die grond besit het nie, hulle mag net, net gewerk het in die tempel. Wat julle ook nie weet nie, is leviete en priesters het afgetree op raai watter ouderdom. 55. So ek word hierdie jaar 45, ek het 10 jaar om te gaan, dan kan ek aftree. Ek speel sommer. Nou, 'n brandoffer was anders as die ander offers. Die brandoffers was heeltemal vernietig. Na 'n brandoffer, niemand kon die brandoffer eet na die tyd nie. Dit was vernietig, daar was niks oorgehou van dit nie. Niemand kon daarvan eet nie, dit was totaal en al verkoel en jy moes dit net weggooi na die tyd. Nou, hier is die ding, hier is hoekom ek dit vir jou sê, want Jesus kom in die plek van daai sondeoffer, die brandoffer wat 'n sondeoffer is, en hy vat die volle oordeel van God op hom. En ek bedoel, wie van julle het die fliek gekyk, The Passion of the Christ, nee? Wie van julle het weggekyk? Wie van julle kon nie alles kyk nie? En hoorie, dit is nie eens 'n aanduiding van alles wat gebeur het nie. Jesus was verniel gewees. Jesus se liggaam was vergrys gewees. Ons sal nie wou gehad het ons kinders moet kyk nie. Ek sou self nie daar wou wees en staan en kyk hoe Jesus verniel word terwyl hy op pad is kruis toe nie. En wat, as ek en jy net moet beskryf hoe, dis 'n wonderwerk dat Jesus dit lewendig gemaak het op die kruis. En daar in die kruis het hy gesterf. Nou, baie mense maak asof Jesus se dood 'n skyndood was. Nou, weet jy, as Jesus al daai marteling kon oorleef en die kruis kon oorleef, hy sou nie hospitaal moes deurbring die res van sy lewe. Dit is onmoontlik, maar jy weet, hy sou nie weer kon rondloop en normaal wees nie. En daai is die uiteinde, dis die totale offer wat God bring in my en jou plek, sodat ek en jy nie meer offers hoef te bring nie. Want weet jy wat, daar is nie 'n offer wat jy kan bring wat genoeg is vir my en jou sonde nie. Iemand amen sê daar? Jesus is die lam wat geslag is in my en jou plek. En wat moet ek en jy doen met daai offer? Ons moet dit aanvaar. Ek en jy moet dit aanvaar. Ons moet nie teen dit skop nie. Ons moet nie teen dit rebelleer nie. Ons moet kyk en sê, Here, U het vir my hierdie offer gebring. En ek aanvaar dit.